Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemiddag en baie welkom by Nuus Fokus hier op Nuuspod. Dis Dinsdag die 13de Februarie. Dit het pas 1 uur geword en in ons nuusbulletin Action SA se president kondig premierskandidaate aan vir 3 provinsies. 7 slagoffers in 'n noodlottige ongeluk in Limpopo word geïdentifiseer en Johannesburg gee dringend aandag aan wateronderbrekings in Parkwood. Action SA se president Herman Mashaba sê die komende algemene verkiesing bied 'n besondere geleentheid om die regerende ANC se bewind van 3 dekades te beëindig. Die party het sy premierskandidaate bekend gemaak vir Mpumalanga, die Oos-Kaap en die Vrystaat, nadat hy vroeër reeds kandidaate in 4 ander provinsies bekend gemaak het. Hy sê daar is onbenutte potensiaal in die 3 provinsies. Volgens Mashaba het Action SA meer as 500 000 stemme in 6 munisipaliteite ontvang, al is die party slegs 'n jaar voor 2021 se plaaslike regeringsverkiesing gestig. I'm happy to announce Toko Mashiane as our premier candidate from Mpumalanga. Mashiane is a former municipal manager and a former provincial women's leader of the ruling party in the Eastern Cape. It gives me great pleasure to announce Adol Tole, mayor of Nelson Mandela Bay Metropolitan Municipality. Our next candidate, Patricia Kopane from the Free State. Die polisie in Limpopo sê die identiteite van die 7 mense wat gesterf het in die noodlottige ongeluk langs die R101 tussen Mokgopong en Mokopane is met hulle gesinne bevestig. Dit volg op 'n ongeluk wat Sondag in die vroeë oggendure die lewens van 5 passasiers in 'n Renault sedan motor en 2 passasiers in 'n Toyota ligte afleweringswa geëis het. 'n Polisiewoordvoerder Malisela Ledwaba sê konstabel Makwela Mpetli verbonde aan die Naboomspruit polisie en 'n verdagte Resematin Temani is uitgeken. All 5 people in the silver Renault sedan are from Lefatleng village in Hammanskraal and were identified as follows. Driver Tlometsane Gunzi Hendrik, Tlometsane Thabang Samuel, Tlometsane Klaas Sello, Tlometsane Kagiso Filimon, and Tlometsane Silaki Elizabeth. The cause of this horrific accident is still unknown and is currently being investigated. Die stad Johannesburg sê hy werk aan 'n plan om water toevoer na inwoners van Parkwood en omliggende gebiede te herstel. Onderbrekings vind gereeld hier plaas en volgens berigte is 15 waterprobleme die afgelope 18 maande in dieselfde gebied herstel. Die stadsbestuurder Floyd Brink sê die meerderheid pyplyne is 70 jaar en ouer en die pypvervangingsprojek is veronderstel om die pype te vervang. We will be replacing about 4 kilometers of sewer pipes in this area. Already we've awarded to the contractor. We are now doing public participation and we expect that contractor should start around 1 April. We will have about 13 kilometers of pipe that we will be replacing in this area. That will kick in from 1 July. We do have the budget for that. Kritieke kragonderbrekings wat infrastruktuur benadeel is uitgewys as die grootste risiko in Suid-Afrika. Dis volgens die Allianz Risk Barometer 2024 wat moontlike risiko's en geleenthede in 83 verskillende ekonomieë identifiseer. Die tweede risiko wat uitgewys word is die redelike stadige indiensnemingskoers. Die Allianz Trade wat in Frankryk gebaseer is, sê die land se onbestendige elektrisiteitsvoorsiening en sy swak reputasie wat die volhoubaarheid van staatsskuld betref, kan die risiko verhoog. Hy sê geskille tussen die politieke elite het tot maatskaplike onrus gelei wat 'n uitwerking het op die ingewortelde raamwerk en voorspelbaarheid van regeringsoptrede. Die ANC in Gauteng sê die konstitusionele hof se beslissing oor die party se kaderontplooiingsrekords is 'n oppervlakkige oorwinning vir die DA.
Die hof het die regerende party 5 dae kans gegee om sy kaderontplooiingsrekord sedert Januarie 2013, toe president Cyril Ramaphosa voorsitter geword het, te oorhandig. Die voorsitter van die ANC in Gauteng, Panjasile Sufi, sê die party ontplooi nie enige lid wat nie vir werk gekwalifiseer is nie. Hy voeg by, daar is 'n ernstige misverstand oor wat kaderontplooiing is. Cadre deployment means that somebody that is highly qualified, competent, committed to serve and ready to ensure that the work is executed must be given an opportunity where he meets the profile of those particular jobs. Die Midvaal munisipaliteit in Gauteng sê hy het 'n projek begin om die verouderende infrastruktuur van die grootmaat waterpypleiding teen nagenoeg R16 miljoen te vervang. Minstens 10,2 km waterpypleiding in wijk 3 Rothdien sal vervang word. Die burgemeester Pieter Tshera se woordvoerder Aida Satike sê die projek moet waterverliese beperk en inkomste verhoog om die algehele doeltreffendheid van waterbestuurstelsels te verbeter. The municipality incurs millions in losses due to non-revenue water. Therefore, we're putting together efforts into reducing water losses. The project is scheduled for completion within the next 8 weeks. The project has provided opportunities to 5 local SMMEs and created 48 job opportunities for our people. Die Departement van Korrektiewe Dienste en ander wetstoepassingsagentskappe is besig met 'n uitgebreide soektog nadat 'n gevangene gister uit die Mamelodi Streekshospitaal in Pretoria ontsnap het. Klatagumbo is in Augustus 2018 as oortreder toegelaat. Die departement se woordvoerder Singabakgo Nkumalu sê Gumbo dien 'n lewenslange vonnis by die Bafiaan spoortronk in Tshwane uit vir verkrachting, ontvoering en aanranding. Dis vandag Wêreld Radio Dag wat gevier word met die tema Radio a Century Informing, Entertaining and Educating. Die Verenigde Nasies se organisasie vir onderwys, wetenskap en kultuur sê die dag is 'n geleentheid om radio as 'n medium te vier. 'n Woordvoerder van die organisasie, Tovik Jalasi, sê Wêreld Radio Dag is ook 'n geleentheid om internasionale samewerking tussen radio-uitsaaiers te bewerkstellig en groot netwerke en plaaslike radiostasies aan te moedig om toegang tot inligting en vryheid van spraak te bevorder. Buitelandse nuus, oud-president Donald Trump van Amerika die land se hoogste hof gevra om 'n appelhofbeslissing dat hy nie presidensiële immuniteit teen vervolging het nie op te skort. 'n Federale groot jury het verlede jaar 4 klagtes teen hom ingedien vir beweerde pogings om die uitslag van die 2020 presidensiële verkiesing om te keer. Dis jou nuusbulletin hier op Nuusfokus. Kom ons gaan kyk gou na die finansiële aanwysers. En die rand verhandel tans teen R18.81 teen die dollar, R20.27 teen die euro, R23.84 teen die Britse pond. Bitcoin verhandel teen $49,854, goud teen $2026.96 en Brent 3 olie op $82.63 per vat. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.
Dis 11 minute oor 1, jy kyk en luister na Nuusfokus hier op Nuuspod. Baie welkom aan almal wat vanoggend of vanmiddag, saam kyk en luister. Ons het die afgelope tyd gehoor dat talle vuurwapens uit polisiebesit uitgesteel word, voorraad en ander vuurwapens. Action Society se Ian Cameron het 'n verslag daaroor gedoen en ons het ook 'n onderhoud met hom daaroor gedoen. Intussen het Theo de Jager van SAI bekend gemaak dat hulle organisasie gaan 'n ondersoek loods na hierdie vuurwapens en 'n audit doen oor watter vuurwapens met misdade geskakel kan word en of daar ander inligting oor hierdie vuurwapens bekend is. Ons het nou op die lyn vir Theo de Jager. Theo, baie welkom by Nuusfokus. Baie dankie vir die groot voorreg om weer deel te neem aan jou platform, Isak. Theo, presies wat is dit wat julle beplan in die lig van hierdie bekommerenswaardige situasie oor vuurwapens uit die polisie uit? Weet jy, Isak, dis nie net beplanning nie. Ons was nou die 5de Februarie verlede week al vir die 3de keer in die hof gewees hieroor. Ons probeer die polisie dwing om die inligting bekend te maak oor die ballistiese toetse wat hulle gedoen het op 'n bietjie meer as 50.000 vuurwapens wat ingegee is om vernietig te word. Ons wil ook bewyse hê dat daardie vuurwapens wel vernietig is. En almal ons kyk na die parallelle wat getrek is tussen die uitslaa van die ballistiese toetse en misdaadrekords oor die hele land heen, om te kyk of daar van daai vuurwapens dalk in misdade gebruik was. Nou, ons het alreeds die 17de Februarie 2022 aksie geloods, nadat die eerste 24.900 vuurwapens vernietig is. Dit is al in Julie 2021 vernietig, en daarna 'n tweede aansoek gebring op die 3de Julie 2022, en ons het nou nog nie enige prestasie van die polisie se kant af gekry nie. So ons het nou die skroe begin opdraai en probeer kyk of ons nie 'n minagting van die hofbevel teen beide die minister en die polisiekommissaris kan kry nie. Jy weet, elke vuurwapen wat wegraak, land in die hande van 'n krimineel. Ons praat hier van 50.000 van hulle, waarvan hulle nie kan wys wat daarvan geword het nie, of wat geword het van die ballistiese toetse nie. En ons voel as boere, dat ons is ontsettend kwesbaar gelaat, juis as gevolg van die polisie se status as grootste verskaffer van onwettige wapens in die hande van kriminele. Plaas 'n mens dit nou binne die konteks van 'n plaasaanvaller se lijk wat nou onlangs gevind is. Hy is 2 jaar gelede uit Suid-Afrika uitgedeporteer en 2 jaar later is hy terug in die land en word sy lijk gevind na 'n plaasaanval dat hy geskiet is. Dan raak hierdie situasie regtig bekommerenswaardig. Jy weet, ons is in 'n situasie vandag en is bitter jammer om dit te moet kan sê, dat daar baie min boere is wat nie iemand ken wat al die slagoffer van 'n plaasmoord was nie. En dit gebeur van Kaapstad tot in Messina en van Durban tot in Port Nolloth. Dis nie iets wat net in 'n sekere streek gebeur nie. En die probleem is nie wettige vuurwapens nie. Die probleem is onwettige vuurwapens. En die lekplek is binne in die polisie. Theo, en dan behalwe vir die register van gesteelde wapens, wapens wat nou teruggevat is deur die polisie, is daar ook die voorraad van polisie wat lyk my gesteel word en deel is van hierdie misdaadkringe. Jy weet, dit is 'n misdaad om jou vuurwapen te verloor. En jy is in groot moeilikheid as die polisie by jou uitkom en na jou kluis wil kyk en jy kan nie wys waar jou vuurwapens is nie.
jy kan tronkstraf kry as jy nie jou vuurwapen met verantwoordelikheid hanteer in bære nie. Maar ons sit met meer as 5000 vuurwapens van die polisie, wat net nie afgelope paar jaar verlore geraak het. As jy na dekade terug toe gaan, dan sit al 10.000. En dit is wat formeel deur die polisie aan sy lede toegeken is. En dan boop dit kom hierdie 50.000 vuurwapens, wat ons eenvoudig vra, gee vir ons die bewyse dat julle dit vernietig het. Wat kan makliker wees vir die polisie, as om te sê, hier is die rekord en die bewys daarvan. En dan, die ballistiese toetse, wat hulle onderneem het om te doen, toe hulle gevra het, mense moet hulle vuurwapens gaan indien. En meer as 50.000 vuurwapen-eienaars het hulle vertroue in die polisie gestel, om hulle wapens te gaan ingee en dat daai ballistiese toetse gedoen sou word. Theo, en as 'n mens dan nou hierdie gesprek, wat nou nie noodwendig verband hou met die vuurwapens nie, maar as mens dit binne die dampkring plaas van die debat wat op die oomblik heers rondom die sing van 'n lied soos Kiel de Boer, wat die naweek alweer 'n rol gespeel het, dan begin 'n mens nog verder bekommerd raak oor die brose situasie van boere. Jy weet, daar is nou in die afgelope 3 dae nog weer 3 plaasmoorde gewees. Een daarvan is 'n baie suksesvolle swart boer, 'n 54-jarige swart hoenderboer. Al 3 hierdie boere is geskiet. En in die geringste wat 'n mens op sosiale media verwys na hierdie lied wat gesing word, soos nou weer deur die EFF in Durban, dan kry jy letterlik duisende reaksies, twitterate en mense op Facebook wat sê, julle maak 'n boei net oor boere. Wat van die 70.000 moorde wat in 'n jaar gebeur wat nie boere is nie? Maar jy kan nie hierdie twee met mekaar vergelyk nie, want niemand vra of sing oor die moord op bendelede in die Kaapse vlakte nie, en niemand vra vir die moord op vrouens in diep landelike gebiede en sulke goed nie. En daai moorde gaan ook nie gepaard met dieselfde mate van brutaliteit en marteling as wat jy kry in plaasmoorde nie. En dan belangrik, niemand gee die applaus na die tyd en vra dat daar nog meer hiervan moet wees, soos wat jy sien op sosiale media nie. Dit maak van plaasmoorde 'n spesiale, buitengewone kategorie. Dis Theo de Jager van SAI wat so gesels. Theo, baie dankie dat jy weer eens vir ons tyd gemaak het. Hoop om gou weer met jou te praat. Baie welkom, Isak, dankie. Groetnis. Totsiens. Theo de Jager van SAI wat gesels oor die probleem van polisiewapens en ander gesteelde wapens uit die polisie se besit uit, wat probleme veroorsaak, en daardie probleem gaan nie vandag of môre verdwyn nie. Dis een wat ons toenemend gaan moet dophou en na moet gaan kyk. Oud-president Jacob Zuma se nuut gestigte Umkhonto we Sizwe party maak opslaa intussen in die land op politieke landskap, en volgens die jongste peiling van Social Research Foundation het die MK-party so wat 24% van die steun in KwaZulu-Natal. Dit terwyl die ANC se steun op 27,3 gepeil word, die IFP op 22,1 en die DA op 15,9. Ek het vir professor Theo Venter aan die Universiteit van Johannesburg gaan vra, hoe ernstig moet 'n mens hierdie soort peilings opneem, en of daar regtig 'n kans is dat Jacob Zuma se MK dinge omver kan gooi in KwaZulu-Natal en ook in die breër politieke landskap. Hier is Theo Venter. Dankie Isak. Ja, ek kan verstaan dat mense met elke nuwe opname wonder wat op aarde is daar soveel verskillende menings
wat op die oomblik vaardig is in die land, terwyl ons nog nie eens regtig weet wanneer ons gaan stem nie, alhoewel die datum van 22 Mei begin tussen al die ander datums na die mees waarskynlike datum lyk. Umkhonto we is nie die enigste party wat nou op die oomblik deur allerlei peilings bevoordeel word nie, maar kom ons begin by Umkhonto we, want as die peilings oor hulle waar is, dan lyk dit vir my, gaan die ANC probleme in KwaZulu-Natal hê, en kan dit die veelparty handves 'n groot hupstoot gee. Jy's reg, Isak, kom ons gaan net na die demografie van Suid-Afrika. Die grootste provinsie in terme van populasie is natuurlik Gauteng. Dit blyk uit die sensus van verlede jaar, en die tweede grootste is KwaZulu-Natal. Onderskeidelik om en by 15 miljoen mense, en so om en by tussen 11 en 12 miljoen vir KwaZulu-Natal. Met ander woorde, as 'n politieke party, selfs op die provinsiale lys baie goed doen, en die syfers wat ek gesien het van tussen 20 en 24% is uitstekend. As jy dit doen in 'n groot provinsie, dan beteken dit jy maak ook impak nasionaal. Die vinnige som wat 'n mens maak is dat vir elke 4 stemme wat jy in KwaZulu-Natal kry, kry jy 1 nasionaal. Met ander woorde, as 'n mens met die syfers werk en Frans Cronje is reg met sy opname, dan het die MK-party tussen 4 en 5% steun in die parlement. Nou dis betekenisvol. Kom ons kyk wie het op die oomblik 4% steun. Wel, die IFP het nie 4% steun nie, die Vryheidsfront het nie 4% steun nie. Die partye wat bo 4% is maar die ANC, die DA en die EFF. So dit is betekenisvol as dit reg is. Maar ek dink 'n mens moet, voor jy daai evaluering maak, net vinnig kyk na wat het al hierdie opnames met mekaar in gemeen. Die eerste ding wat hulle in gemeen het, is dat die ANC onder 50% gaan kry van die steun. Die meeste van hulle het dit in gemeen met mekaar. So daar's 'n daling in ANC steun. Die tweede ding wat hulle met mekaar in gemeen het, is dat die DA 'n stryd het om rondom 20% te bly. Party sê 'n bietjie meer, party sê 'n bietjie minder. Die derde ding wat almal in gemeen het, is die EFF het 'n groot vermeerdering in steun gehad, van die tipiese 10 na 12% steun. In die opnames kom getalle soos 15%, 16%, 17% steun na vore. Beteken, daar is boonbehalwe die stryd oor wie die nasionale verkiesing gaan wen, is daar die stryd oor wie die amptelike oppositie gaan wees, as ons net na die opnames kyk, en dan kom die MK-faktor nou in die spel. Vir die ANC, om te bereik wat hulle graag wil bereik, het hulle nog altyd pyl getrek daarop, dat 30% van die steun wat hulle bymekaar maak, kom uit die platteland uit landelike Suid-Afrika. En dat hulle in 'n sekere sin kan aanspraak maak op feitelik volle steun uit landelike Suid-Afrika. Die volgende 5% wat hulle kry, om dan na 35% toe te vat, kry hulle bloot omdat hulle regering is. Omdat hulle sekere dinge kan doen wat geen ander politieke party kan doen nie. Hulle kan toekennings maak, hulle kan toekennings verander, hulle kan die lakens uitdeel, om dit nou maar eenvoudig te stel. Dit gee hulle 5%. Dit beteken hulle het nog 15% tekort om by 50 uit te kom, wat hulle in die stedelike gebiede moet gaan soek. En dit is die tweede groot syfer wat ek net vir die luisteraars wil noem, behalwe vir die demografie van die land, is dit die verstedelingskoers van die land, wat op die oomblik op 67% lê. Met ander woorde, net omtrent 30% Suid-Afrikaners woon in landelike gebiede, die ander 67% woon in stedelike of dan in groter dorpe, en dit is wat dit vir die ANC die moeilikste is, want dit is in die groter dorpe en
stede waar die kwessies van dienslewering, beerdkrag, slaggate in die paaie en al hierdie soort van goed vir wit en swart omtrent dieselfde is. Bring jy nou MK in die prent, dan dink hy daai 30% wat die ANC nog altyd op kon staat maak, die breek hy omtrent in die helfte. So as Frans, soos ek sê, as Frans Cronje se opname korrek is, hierdie nuutsteen wat gister bekend geword het, dan is dit 'n betekenisvolle spelbreker in ons politiek. Is dit moontlik vir 'n party in Suid-Afrika, 'n nuwe party, om so vinnig opgang te maak? As mens gaan kyk na die geskiedenis van nuwe partye wat gesterf het langs die pad, die EFF wat 'n opdraande pad geloop het om uit te kom waar hulle nou is. Action SA wat baie hard werk, maar ek dink nie oor 5% gaan kry vir die eerste verkiesing nie. Dis 'n wille raaiskoot, maar ek dink nie so wild nie. Maar verstaan in die geskiedenis van partye, is dit moontlik? Ja, jy kan Cope by daai lysie voeg van jou. Cope by nee, dis nie moontlik nie, Isak. Dit is net moontlik as hierdie proses lankal in beplanning was. Dan is dit moontlik. En so 'n week of 2 gelede, in die reeks onderhoude wat die president gehad het met die SAIK en 'n paar ander nuusstasies, het hy elke keer omtrent dieselfde gesprek gehad, en in daai gesprek was daar 'n baie betekenisvolle sinnetjie elke keer waar hy gesê het, ons het besluit om die president te skors, ons gaan hom nie uit die party uitskop nie, ons sal later 'n dissiplinêre verhoor volg, want sy rol wat hy gespeel het in die daarstelling van die MK-party, waarmee hulle al lank besig is. Dit het vir my 'n aanduiding laat gee, dat nie alleen het MK die ANC onkant gevang met hulle registrasie in September 2023 by die OVK nie, iemand in die ANC het nie opgelet in die klas nie, en dit is in alle waarskynlikheid vir Kile Mbalula, want dis sy werk as sekretaris-generaal om na die administrasie en die bestuur van die party as party om te sien, maar dit lyk ook asof daar infrastruktuurvoordele aan Jacob Zuma gegee is, en dit is waarom die provinsiale uitvoerende komitee van die ANC op die oomblik eintlik uit hulle poste uitgehaal is, en dat daar 'n provinsiale taakspan in KwaZulu-Natal ingestel is onder leiding van Zihle Zikalala, die voormalige premier, om beheer te kry oor die ANC strukture, want ek dink, hulle sê dit nie kliphard nie, maar dit lyk asof die vorige provinsiale uitvoerende komitee, wat ons weet, nie langs dieselfde vuur sit met president Ramaphosa nie, heimlik steun moes gelewer het en 'n rol moes gespeel het om hierdie MK-inisiatief agter die skerms, onder die tafel te laat ontwikkel en nou skielik na vore te kom, want dit is asof hierdie party na vore tree toe die tekkie die teer tref, toe hardloop hy. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za.
374. Please leave your message. Dis 13:31 en jy kyk na Stroomop hier op Nuuspod. Ek is op die oomblik besig om vir Leon Schreiber van die DA in die hande te probeer kry vir ons gesprek oor kaderontplooiing. Hy antwoord nie dadelik nie, so ek veronderstel hy hak vas ergens daar in die parlement. Ek gaan dan probeer om die volgende spreker, volgende gas in die hande te probeer kry en dan kan, weet jy wat gaan ek doen? Ek gaan oorgaan na ons storie toe oor die debat oor die staatsrede en ek gaan vir jou Pieter Groenewald, leier van die Vryheidsfront Plus se toespraak in vanoggend se debat speel, waarin hy onder meer die saak van die Groblersdal vuur aanraak en ook 'n paar ander kwessies waarmee hy president Cyril Ramaphosa konfronteer. Dis Pieter Groenewald, leier van die Vryheidsfront Plus, wat aan vanoggend se debat oor die staatsrede deelneem. En as ek hom daar vir jou oopmaak, dan hier kom Leon nou deur. Kom ek kry hom sommer. Hallo Leon. Hallo Isak. Daar sê ekskuus ons veronderstel jy was besig geweest, maar kan jy praat? Ons kan praat, ja. Daar sê, dis Leon Schreiber van die DA wat op die lyn is. Dis 13:33 hier op Nuus Fokus en ons storie gaan oor die ANC se kaderontplooiingsrekords wat openbaar gemaak moet word na 'n uitspraak van die konstitusionele hof daaroor. Dit beteken die ANC se pad het tot 'n einde gekom om daardie rekords weg te steek en ons praat nou met Leon Schreiber van die DA daaroor. Hulle het die saak begin. Leon, baie welkom by Nuus Fokus. Goeiemiddag Isak, is lekker om hier te wees. Leon, dit lyk na die einde van die pad. Konstitusionele hof het korte mette gemaak van die ANC se pogings om daardie rekords weg te steek. Hoe groot is daardie uitspraak? Nee, dit is 'n historiese uitspraak, Isak. Ons het al die tyd nog gesê dat ons glo ons het 'n baie sterk saak, omdat ons in ons hofstukke en in al die werk wat ons rondom kaderontplooiing gedoen het oor die afgelope jare, aanhoudend bewys het dat hierdie kaderontplooiingskomitee is nie net 'n groep mense wat 'n private gesprek iewers hou in 'n vertrek in Lutuli huis nie, maar dat dit 'n komitee is wat 'n daadwerklike invloed uitoefen op wie uiteindelik aangestel word in die staatsdiens. En omdat die dienste wat gelewer moet word of nie gelewer word deur die staat nie, 'n impak het op die publiek, moet die publiek dan ook die reg hê om hierdie rekords te sien. En na byna 3 jaar in die hof, eers in die Hooggeregshof, toe die Appelhof en nou ook in die Grondwethof, is ons gelyk gegee op presies daardie basis. So dit is 'n baie belangrike stap en die gevolge daarvan gaan natuurlik nou vir ons help om deursigtigheid te verseker, om nog 'n groot dele van die legkaart rondom staatskaping ook in te vul en die rol wat kaderontplooiing daarin gespeel het, en dit vorm natuurlik deel van ons groter veldtog om uiteindelik kaderontplooiing af te skaf. Om die waarheid te sê, Leon, die konstitusionele hof uiteindelik nie eers 'n beslissing daaroor gemaak nie. Hulle het bloot bevind dat dit nie in die belang van geregtigheid is om die saak aan te hoor nie. Met ander woorde, die beslissing wat in die laaste hof gemaak is aanvaar as die een wat geld. Ja, en dis presies ook wat die Appelhof ook gesê het. So hierdie was 'n duur oefening vir die ANC. Moenie 'n fout maak nie, want in al 3 die howe het hulle kostebevele teen hulle gekry as gevolg van die swakheid van hulle argumente, die redes wat hulle probeer voorgee het oor waarom hulle nie deursigtig moet wees met besluite wat 'n impak het op die mense van Suid-Afrika nie. En soos jy sê, die hof het korte mette gemaak daarvan. Daar was geen mondelingse argument eers nie. Die hof het eenvoudig gesê hierdie ding het nie meriete nie. So wat die Johannesburgse Hooggeregshof meer as 2 jaar gelede aanvanklik beslis het,
staan en dit beteken dat die ANC, soos ons nou gesels, 4 werkdae het om hierdie dokument aan ons te oorhandig. Wat vir my effens snaaks is van hierdie hele ding, Leon, is die ANC wat nou sê, ja, hulle sal die uitspraak gaan bestudeer. Wat wil hulle bestudeer? Hulle het nou 3 jaar gehad om dit te bestudeer, is het nie? Isak, ek wil myself afvra, hoe lank vat dit vir 'n kader om 2 sinne te lees? Ons het geleer in Suid-Afrika. Daar is nie veel om te bestudeer in die grondwet of sy uitspraak nie. En die ANC is natuurlik al vir meer as 2 jaar lank in besit van die Hooggeregshof se oorspronklike uitspraak. En dit is ook baie eenvoudig. Hulle moet die DA se hofonkostes betaal en hulle moet binne 5 werkdae voldoen aan my oorspronklike versoek wat gevra het vir die notules van vergaderings, CV's wat oorweeg is, e-posgesprekke, WhatsApp-gesprekke en enige ander relevante dokumentasie rondom die werk van die kaderontplooiingskomitee. So dit is baie eenvoudig. Ek dink hulle was maar eintlik gister bietjie in 'n paniek geweest toe hulle nou dit sê en hulle moes 'n bietjie tyd koop. Maar interessant genoeg was ons nou net hier by die debat oor die staatsrede en daar het Kwedi Mantashe van die verhoog af gesê dat hulle wel vir ons die rekords gaan gee, maar hulle dring aan daarop om aan te hou om kaders te ontplooi. Die probleem vir Mantashe natuurlik is dat ons ook tans wag op 'n tweede hofbevel, 'n uitspraak in 'n tweede saak uit die Pretoria se Hooggeregshof, waar ons die hof gevra het om kaderontplooiing ongrondwetlik te verklaar. So as ons daardie saak ook sou wen, dan is meneer Mantashe heeltemal verkeerd. Hulle gaan vir ons die rekords moet gee en hulle gaan moet ophou met kaderontplooiing. Die argument van die ANC is dat kaderontplooiing 'n wêreldwye verskynsel is. Jou reaksie daarop? Dit is 'n wêreldwye verskynsel dat politieke partye politieke posisies vul. So wanneer jy nou praat van jou verkose verteenwoordigers, of dit nou 'n premier is, of 'n minister, of 'n president, of inderdaad 'n raadslid, is dit natuurlik die politieke party se prerogatief. Mense stem vir die party en vir die kandidaate op grond daarvan. Dan is daar ook in die Suid-Afrikaanse stelsel en in baie ander lande 'n groepie politieke aanstellings. Dis nou jou raadgewers, dis jou stafhoof, dis jou woordvoerders, wat inderdaad ook politieke aanstellings is en byvoorbeeld in die kantoor van 'n minister. Maar wat nie standaard praktyk is nie en waar die boosheid van kaderontplooiing intree, is die feit dat ons grondwet en eintlik enige funksionerende demokrasie reg rondom die wêreld dit onwettig maak vir aanstellings in die administrasie, in die staatsdiens, om op grond van politieke oorwegings gemaak te word. Ons grondwet sê baie duidelik in 1973 dat geen persoon wat in die staatsdiens werk bevoordeel of benadeel mag word op grond van hulle politieke lojaliteite nie. En bloot op grond van daardie klousule alleen oorskry die ANC die grondwet, en wat hulle doen is dat hulle die onderskeid wat veronderstel is om te bestaan tussen die party en die staat, het hulle stelselmatig uitgewis Isak oor die afgelope 2,5 dekades, omdat hulle die staat wou kaap, sodat hulle dit kon gebruik om hulle self te finansier en om hulle belange te bevorder, eerder as om die belange van Suid-Afrika te bevorder. Dit is geensins standaardpraktyk nie, en in meeste demokrasie rondom die wêreld sal dit 'n skandaal wees, en ek is dankbaar dat ons nou by die punt kom waar Suid-Afrikaners beslis begin sien die onreg wat kaderontplooiing op die einde van die dag is. Dis Leon Schreiber van die DA wat so praat. Leon, baie dankie vir jou tyd. Baie dankie Isak, mooi bly. Groetnis. Leon Schreiber van die DA, ons bly by politiek, die keer plaaslike politiek, en as ons terugkom hierna, dan gesels ek met Nicole van Wyk van die DA in Johannesburg.
1341. Jy kyk en luister na Nuusfokus hier op Nuuspod. Baie welkom by die program vir die wat intussen al weer nie aangesluit het. En in ons volgende storie kyk ons na die watertreurmares in Johannesburg. En het lyk of Johannesburg se waterprobleme tot diep in 2024 nog gaan voortduur. Hulle sê daar is watervoorsieningsonderbrekings nog elke week van hierdie jaar gewees. En al hoe meer inwoners word wateraktiviste, terwyl die stad van Johannesburg probeer om infrastruktuur te herstel. En op die telefoonlyn het ek vir Nicole van Wyk, sy's 'n wijkraadslid van die DA in Johannesburg. Nicole, good afternoon. Welcome to Nuusfokus. Good afternoon, Isak. Thanks for having me. Nicole, can you please set out the problems that you are experiencing with water provision in Johannesburg? Yeah, it's quite a big subject because there are multiple points of water provision that aren't happening. Largely, most of last year, the water supply was affected by Rand Water struggling with load shedding and unplanned power outages, not allowing them to pump effectively. We also saw the same thing in Johannesburg Water, where a lot of their pump stations were affected by load shedding. That was the first instance. The second instance of non-supply has largely come because our infrastructure network is so extremely old, and we are not, as a city, replacing anywhere near the kilometers that we need to be replacing annually in order to get our water network up and running. The third point of provision that's a real struggle is where residents don't have water. There's an intense struggle to get water tankers out to those areas with clean water and get them there on time and with enough water so that residents are satisfied. Is it only maintenance that's causing the problems? I mean, wasn't Rand Water one of the finest water suppliers ever? Yeah, absolutely. Rand Water used to be a really proficient supplier. Unfortunately, since about January last year, ward councillors from all spectrums of the council, regardless of party representation, have been trying to get Rand Water to a meeting to engage councillors on what's going on. They have refused point blank at every turn to meet with us. They say Joburg Water is their customer, and they will only engage Joburg Water. And we are not getting an accurate picture. We've had allegations come to us that they might be water shedding. They had that massive project that was done in July where the city of Joburg was shut down for 2 weeks and parts of Ekurhuleni as well. And ever since then, there has not been a stable water flow. In fact, it's actually decreased, which leads us to have these speculations that they refuse to address that water shedding is happening. That's on their side. They aren't doing enough maintenance, but that's even more true in the city of Johannesburg. Maintenance is not happening. We should be replacing a minimum, and I mean the bare bones minimum we should be replacing is 100 kilometers of piping a year. In the last 2 years, we've been replacing around 28 kilometers, and that's the standard. This last quarter, they haven't even replaced a single kilometer of pipe replacement, and that's a massive issue. There was a time when I was living in Johannesburg still that they bottled and sold Johannesburg water at certain places of interest. Is it still drinkable? The water is still of very good quality for the most part. It gets tested regularly. Our main issues with water in the city rest largely in our rivers, as a lot of sewage gets pumped into there. But the water that's coming through your taps is generally safe and good to drink. Where to from here? I mean, we sat this morning in a committee sitting where we were dealing with the Auditor General reports on the state of finances for the three entities being Pick It Up, City Power and Joburg Water. And it is frightful what we are dealing with. And unless these entities get massive cash injections, which they're not going to get due to falling revenue supply, because people going off grid, they're putting in JoJo tanks, they're going for boreholes, it's not going to happen.
But Joburg Water, yeah, it's in dire need. We're sitting with a 70 billion rand infrastructure backlog across the city, and that's your water network and your power network. So, and we saw last week the fight people had when they received water from trucks that delivered it, how they fought to get water. Yeah. If we are not, this is exactly the thing, and that's why I say water tankers are such a big thing. There are not enough water tankers within the entity to get water out to residents who desperately need it when there is an outage. And we are seeing this regardless of the area or suburb, it's citywide. And a lot of these tenders are going out on these water tankers, but to who? How is it being approved? Is this approved expenditure? Are these contractors now that are supplying the tankers, are they vetted? We've had complaints of people who got water tankers in, and they said that when they poured the water, it was full of muggies and insects, and it didn't feel safe to drink that particular brand of water. So, I mean, I would say that Joburg Water is not far off from reaching a place of collapse like Eskom, unless we start getting money in and the city start prioritizing just basic infrastructure maintenance. We are in big trouble in the city of Johannesburg, big trouble. While we have you on the line, Nicole, this is not the only infrastructure problem Johannesburg have. There's a couple of them. But here's an interesting one. I read on Twitter this afternoon from a lady called Madeline Fullard, who said today thugs came with guns and threatened 2 security guards, telling them to leave. One guard ran away. And she says our neighborhoods and homes are seized by men with guns. We intervened as neighbors. Armed guards now placed in the house to defend it. Police were called, docket opened. Later, one of the house hijackers followed my tenant all the way to Yeoville and then threatened him and I, warning us to stay out of it. It looks like a group are hijacking houses now in Johannesburg, like buildings in Hillbrow. Yeah, it's becoming a larger and larger problem. We've got a lot of people who, particularly for the infrastructure reasons, are leaving the city in droves. They're either emigrating to the Western Cape or they are immigrating out of country. And with the way that the housing market is at the moment, and this is not research, this is my best guess on talking to people, but they are not able to sell their houses for the value that they want. So what happens is they then start renting. And from what I can see, a lot of them think that they're renting to one group, and then it turns out a whole different group moves in, because you can charge a family of 4 moving into a 3-bedroom house, probably about 12,000 Rand. Whereas if you rent by the room and you actually make subdivisions in those rooms, you are getting one person paying 2,000 Rand per room, and you're getting 20 of those people in. So you're going to make a much bigger sum of money. And this is what we are seeing over and over and over again. As soon as these properties become available, they can't rent them out, then they say stagnant, then people either hijack it, or the rentals or the owners of the property aren't doing proper vetting, and sometimes you just get the wrong people that move in. And this is exactly what we're seeing happening. So we are now advising residents to start looking at their neighbors, making sure the properties remain in proper care, and as soon as you start seeing anything suspicious going on, report it to the police, report it to the city before these situations become out of hand. Thank you very much for making time for us, Nicole van Wyk, Ward Councillor of the DA in Johannesburg. Thank you, Isak. Keep well. You too, bye. Nicole van Wyk van die DA wat met ons gesels daar. Ons gaan nou oor na daardie storie van die staatsrede debat en ek gaan vir julle Pieter Groenewald se kort gedeelte van sy toespraak in vanoggend se gebeure speel. Hier is Pieter Groenewald van die Vryheidsfront Plus met sy toespraak vanoggend in die parlement. Dis die debat
op die staatsrede wat vanoggend plaasgevind het. Honorable Speaker, through you to the Honorable President. Achtbare president, u is nou 6 jaar die president van Suid-Afrika. Maar is baie duidelik dat u in hierdie 6 jaar 'n kleinserige president geword het. Suid-Afrika is nie geseënd met baie wêreldkampioene nie. U het die Springbokke geluk gewens en 'n paar ander goeie prestasies op wêreldvlak, maar u het nagelaat om vir Driekus du Plessis 'n wêreldkampioen geluk te wens. Dis kleinserigheid van u, want hy het eintlik gesê en kritiek uitgespreek wat die meeste mense van Suid-Afrika weet, maar blykbaar weet u dit nie. Nou ek wil vir Driekus du Plessis in hierdie parlement sê, baie geluk met jou wêreldtitel. Dis harde werk, baie dissipline en hard oefen. Honorable President, it is just natural. Okay, Honorable Member, I'm sorry, Honorable Groenewald, please take a seat. Honorable Member, what is your point of order? Use your mic, please. That the President will look over his term, and I want to say today to him, Honorable President, what is your legacy? What's your legacy as President of South Africa? And therefore we must go and look at the real facts. And if we go and look at the economy, we will see that when you became the President in 2018, the growth rate, the economic growth rate was 1.3%. Last year, it was 0.9%. So under your leadership, the economy just retreated backwards, causing havoc for the people of South Africa. We had a meeting with you as leaders on Eskom, and you yourself said 20 years ago, Eskom was seen as one of the best electricity utilities in the world. Who destroyed Eskom? The ANC destroyed Eskom. You were in charge of the war room to end load shedding. You failed. When you became president in 2018, the local currency against the dollar was nothing else than 11 Rand 55. Yesterday, it was 18 Rand 92. That's under your leadership. And if you go and look at the JSE and the loss of 22% in US dollars, while if you, for instance, look at the NASDAQ 100, they gained 147% under your term as leader, and the S&P 500 gained 75%. Those are the realities. If you go and look at the unemployment rate, when you became the president, the unemployment rate was 24%. It is now 32%. If you go and look at the youth, since you became president, and over the years, it increased with 20%, where the unemployment rate for the young people, the youth, at this moment is actually 64%. I want to talk about corruption. Honorable Chairperson, or Speaker, the President himself said that the ANC is accused number one when it comes to corruption. And I said, well, that's what the President said. And I said to yourself, but you are number one of accused number one. And now you have a number two who's also accused of corruption, but nothing happens. What happened with corruption in South Africa? The fact is that your Secretary General, Fikile Mabula, he said
Okay. Fikile Mbalula, he said that they lied to protect the former president in terms of corruption. The ANC misused its position to defend and to protect the previous president. Honorable President, if you look up at the wall there, you will see there's a banner of Parliament oversight and accountability. There was no accountability. There was no oversight. And it comes to you as well as the next president after Zuma. When they came to the Pala issue, it was this ANC in Parliament who protected you. Why? You said you did nothing wrong. Why didn't you come forward and be accountable to the people of South Africa? I want to quote what the Archbishop, Bishop Stanley Magoba said. He said, and I quote, "It is frightening to realize that as a society, we've become so worn down by lies, corruption, and incompetence that we're no longer interested in finding out the truth. We've been captured by lies." Close quote. I want to talk about crime in South Africa. Honorable President, in terms of the Global Organized Crime Index, South Africa now ranks 7th in the world, 3rd in Africa, because of mafia-style criminal networks and organized crime syndicates. The murder rate when you became the president was 35 per 100,000 of the population. It is now 45 per 100,000 of the population. U agbare president het in New York ontken dat daar so iets is soos plaasmoorde in Suid-Afrika. Ek moes 'n paar debatte met u gevoer het nadat u minstens erken het dat daar wel plaasmoorde is. En u het daarom 'n mate daarvan gesê dat u dit veroordeel. Agbare president, ons sê ons is almal voor die reg. My vraag is, wat het gebeur in Groblersdal? Die agbare minister van polisie en die agbare minister van justisie gaan woon 'n gewone hofsaak by waar daar besluit moet word of daar byl gegee gaan word of nie. Het hulle nie werk om te doen nie? Hoekom gaan hulle soontoe? Hulle gaan soontoe want hulle het 'n politieke motief. En daardie motief is om die voorsittende beampte te intimideer. Daar word nou van 3 jong mense verwag om te gerapporteer het. Hulle het gerapporteer. Ek het persoonlike klag gelê teen Julius Malema in 22 sowel as in 23 waar hy uitings maak van shoot to kill. And a revolutionary must not be scared or afraid to kill. Die klagtes is gelê. Hoekom word hy nie gearresteer nie? Dat hy ook gaan aansoek doen, verborg. U is besig onder u leierskap om ongelykhede te skep. Hierdie manne het hulle self gaan oorgee. Hulle is geregtig om borg te kry. Ek wil praat oor hongersnood. Agbare president, u departement van gesondheid sê dat ongeveer dat meer as 15,000 kinders sterf jaarliks in Suid-Afrika. En 1/3 van daardie kinders sterf as gevolg van honger. Dit beteken 10,000 kinders sterf basies jaarliks weens honger. In KwaZulu-Natal, noord van Durban, is daar kinders wat sand eet sodat hulle net kan voel hulle het iets in hulle maag. But you, Honorable President, you have a plane named Inkwazi, and I want to say that there's also a restaurant in that plane, the Inkwazi restaurant, where you wine and dine at a rate of 24,000 rand per person.
So you wine and dine for 24,000 rand per person in the Inkwazi restaurant, while children of South Africa are dying because of hunger. You, the Commander-in-Chief, did you investigate? If you did, what is the result? And if you did not investigate, why not? Because that means that you don't feel for the hungry people of South Africa. I want to say, and I again want to quote what the Archbishop said. He said, "Meanwhile, as politicians begin to realize they may not be in power after the next election, their deception, scams, and fraud grow more blatant by the day as they grow hungrier and hungrier for the ill-gotten proceeds of power. They walk shamelessly and brazenly with their dirty feet through every aspect of our South African lives." Close quote. I want to say again, with their dirty feet through every aspect of our South African lives. The message is clear, Honourable President. It's time to go. Thank you. Thank you, Honourable Member. I now invite the Honourable Minister of Human Settlements to address the House. Ek hou nou net aan, hoor gou wat sy. Greetings to the Excellency President Cyril Ramaphosa, Deputy President Paul Mashatile, presiding officers, cabinet colleagues, honorable members, ladies and gentlemen. I just can't believe that Honorable Groenerwald, you could stand here in a democratic South Africa and defend what happened in Groblersdal. Apartheid and hoisting of apartheid symbols, shame on you. Nou ja, dis Pieter Groenewold, leier van die Vryheidsfront Plus, wat opgetree daar tydens die debat op die staatsrede. Dit bring ons aan die einde van vandag se nuusfokus. Baie dankie dat jy saamgekyk het. Onthou dat ons van 1 Maart af sal hierdie middagprogram slegs beskikbaar wees aan maandelikse bydraers, maar dat die oggendprogram Stroomop en sommige onderhoude nie aan almal beskikbaar sal wees. En mense, dit help ongelukkig nie om geld in die bankrekening in te betaal nie. Dit moet deur YouTube gedoen word. Dis ongelukkig nie my reëling nie. Dit is so YouTube dit doen. Jy moet aansluit op YouTube om toegang te kan kry tot die program. Onthou van 1 Maart af, hou die boodskappe dop wat Sharon hulle met julle deel. Ons gee nog kans tot 1 Maart toe, sodat almal kan bykom. Intussen kan julle so lank gaan aansluit, sodat ons moeiteloos kan oorgaan na daardie deel toe, as dit by 1 Maart kom. Groetnis. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.